Goed, om dan aan te sluit by gister. Ons het gister gesê, wat sien jy? Dan skryf jy dit neer, né? In die sintuiglike versterking van hierdie positiewe gevoel. Nou net so vat jy dan die res van jou sintuie, elkeen. Wat hoor jy? Jy hoor wat sê mense vir jou? Wat is die nice goed wat hulle vir jou sê op 'n toer of oor jou besigheid of wat jou droom ook al is? Maar onthou weer, afgehandel asof jy reeds daarin stap, asof dit reeds gebeur, asof jy dit reeds ervaar. So wat hoor jy? Dan skryf jy later, wat voel jy? Wat is daai gevoel? Opgewondenheid, jy's vervulling en jy geniet dit. Wat ruik jy? Nou wat ruik jy? Lekker, of dit nou is 'n koffie of wat jy ook al geniet op die toer of in jou besigheid. Dan wat proe jy? Maar as dit kom by die proe, gaan dit nie net oor die proe nie. Die proe bevat ook wat praat jy oor jou besigheid? Die afgehandelde dankbaarheid oor die droom wat vervul is alreeds. Dan skryf jy dit alles neer.